Ek het so ruk gelede hierdie nuwe mediese reeks op Netflix gebinge. Nou die feit dat ek het kon binge, behoort reeds vir julle te wys dat ek dit baie geniet het. Die karakters is interessant, die storielyn is verskriklik boeiend en al die kleiner stories in elke episode is ook nie net afgerammel of afgewater nie. Daar is baie pyn, lyding, vreugde en opwinding in hierdie reeks wat dit regtig diep treffend maak. Nou vandag gaan ons kyk wat New Amsterdam te sê het oor verhoudings, leierskap en diensbaarheid. Die eerste episode is baie vinnig, baie interessant, wanneer Max, wat nou die nuwe hospitaalbestuurder is, omtrent die hele kardiologie afdeling afdank. Deur die res van die season sien ons wel dat Max nie hierdie manager is wat almal se doen en late probeer beheer nie, maar dat hy eerder effektiewe leierskap beoefen deur sy mede-kollegas te nader en te vra hoe hy hulle werk makliker kan maak, hoe hulle werk meer effektief kan doen. Nou ek dink daar is baie waarde in hierdie leierskapstyl. Nie net vir die van ons wat in meer formele leierskapposisies is nie, maar ook vir ons as gelowiges wat voel ons kan dalk 'n leidende rol in mense se lewens speel om hulle dalk 'n beter lewe te laat bereik. Byvoorbeeld, daai vriendin van jou wat heeltemal te hard werk en permanent met stres en 'n hoofpyn sit. Of daai vriend van jou wat voel hy lyk nie sterk genoeg nie. Of miskien daai persoon in jou lewe wat eenvoudig enigiets sal doen om mense se aanvaarding te kry. Dalk is dit nie ons verantwoordelikheid om vir hulle te sê, hoor hierso, julle is besig om droog te maak, julle moet eerder dit of dat doen nie. Dalk is dit nie ons job om 24/7 by hulle in te check en seker te maak dat hulle reg leef of dalk soos wat ons wil hê hulle moet leef nie. Dalk is dit eerder ons verantwoordelikheid om daardie mense kans te gee om op hulle eie manier en teen hulle eie tempo deur hulle issues te werk en om eenvoudig daar te wees as hulle hulp nodig het. Ons hoef nie die pad namens hulle te stap of hulle te dra op hierdie pad nie, maar eerder dalk die pad saam met hulle stap. En natuurlik die teendeel daarvan, ons moet bereid wees dat ander mense hierdie pad saam met ons sal stap waar ons ook issues in ons lewens het. Maar om dit regtig te kan doen, moet ons verhoudings met mense bou. Nou, New Amsterdam het 'n baie interessante manier om verhoudings uit te beeld. Hierdie reeks wys basies hoe elke individu, elke persoon baie uniek en baie ingewikkeld is en natuurlik dan as ons op dit bou, is elke verhouding net so uniek en so ingewikkeld. Maar behalwe vir hierdie kompleksiteit van verhoudings wat New Amsterdam so goed uitbeeld, doen hulle ook 'n ongelooflike job om die spesifieke dinge in 'n verhouding meer duidelik te maak. So, 1. Verhoudings is opoffering. Max is ongelooflik lief vir sy vrou en hy is ongelooflik passievol oor sy roeping in die mediese wêreld. Ons sien derentyd hoe hierdie twee belangstellings ongelyke aandag kry en dat die gevolg daarvan nie altyd goed is nie. Maar deur die loop van hierdie week sien ons hoe Max besef dat daar opoffering vereis word en dat hy moet prioritiseer. Dieselfde is natuurlik waar vir sy vrou, Georgia, wat so lief vir Max is en om die hele tyd by haar wil hê, maar wat lief genoeg vir hom is om hom die kans te gee om sy roeping wat baie tyd en effort vat uit te leef. Tweedens, verhoudings is aanvaarding. Dr. Kapoor, die neuroloog van New Amsterdam Hospitaal, ontvang na hoeveel jaar ewe skielik 'n brief van sy seun af waar hulle vir baie jaar lank nie gepraat het nie. En in hierdie proses waar hulle verhouding probeer herbou, kom hulle agter dat hulle beide baie grudges teen mekaar hou. Die een sal sê, maar dis my pa en in my moeilikste tyd het hy my eenvoudig uitgeskuif en verwerp. Of Dr. Kapoor sal sê, dis my seun wat net na sy ma se dood so baie van ons goed gesteel het en deur sy verslawing vernietig het. Verhoudings gaan beslis oor aanvaarding. Meer as dit, verhoudings gaan oor om te besef dat jy, sowel as die ander persoon in die verhouding, gebroke is en dat mense net geneig is om te gereeld stupide dinge aan te vang. Die geheim is om te aanvaar en te vergewe.
maar om ook je beste zelf naar die verhouding te brengen. En uiteindelijk ook die beste zelf van die andere persoon te verwachten. Derdens is verhoudings een combinatie van uittrap en reghelp. Wanneer Dr. Sharp uitvindt dat haar goede vriendin, Dr. Bloom, een verslaving ontwikkel waar sy baie medicatie drink om haar werksure te verleng, moes sy na baie innerlijke conflict uiteindelijk vir Dr. Bloom hieroor confronteer. Verhoudings gaan nie net daaroor om die goeie saam te geniet of om net op die positieve te focus of iets van die aard nie. Dit gaan juist daaroor om nie net altyd te aanvaar nie, maar in die tye waar dit lyk of die ander persoon hulp nodig het, hulle bewust te maak daarvan, om die persoon regtig te konfronteer. Verhoudings gaan dus oor die balans van aanvaar en liefde en omgee om die persoon te help om 'n beter weergawe van hulle self te wees as wat hulle gister was. Verhoudings gaan self daaroor om partykeer te weet wanneer om 'n verhouding te beëindig, wanneer verhouding nie meer gesond vir een of twee van die partye is nie. Maar om dit regtig te kan verstaan, moet ons na die vierde punt kyk, en dit is verhoudings as diepte en egtheid. Daar hoef nie eers voorbeelde uit hierdie reeks gehaal te word van wat 'n diep en egte verhouding is nie, want byna al die verhoudings tussen die hoofkarakters is regtig diep en egte verhoudings. Maar net omdat verhoudings tussen mense so spesiaal is, beteken dit nie dat enige band tussen mense noodwendig tot hierdie verhouding sal lei nie. En as gevolg daarvan kan mens duidelik sien dat sekere mense net nie oor die weg kom nie. Sekere mense kan eenvoudig nie in verhoudings met sekere ander mense staan nie. En dit is heel normaal. Die geheim is om in hierdie egtheid en diepte te besef wat se verhoudings is gesond en voordelig vir beide partye en wat se bande moet eerder losgeknip word. Waarskynlik die treffendste one-liner in hierdie New Amsterdam reeks is die woorde van Max as hy derentyd sê, "How can I help?" Hierdie woorde se waarde kan onmoontlik regtig verduidelik word, maar die van julle wat al die reeks gekyk het, sal dit na die eerste episode of wat se episode julle ook al gekyk het, besef dat hierdie waarde eksponensieel groot is, dat hierdie diensbare ingesteldheid regtig iets ongelooflik is. Ons leef in 'n tyd waar daar gelyktydig soveel mense is wat hulp kort, maar nie vra nie, en mense is wat hulp kort en vra, maar eenvoudig nie gehelp word nie. Het jy al self hulp nodig gehad, maar miskien te skaam gekry om vir hulp te vra, of eenvoudig nie geweet wie om te vra nie? Dit gebeur hopeloos te gereeld in ons wêreld. Ek dink dit is omdat ons te min van 'n kultuur van diensbaarheid het. As ek sou begin vra, hoe kan ek help? En jy begin vra, hoe kan ek help? En die mense by jou skool of by jou werk of in jou omgewing en in jou kerk begin vra, hoe kan ek help? Sal die wêreld waarskynlik 'n beter plek wees en sal almal uiteindelik gehelp word. Maar diensbaarheid vereis dat jy iets van jouself opgee, prys gee en nie meer net vir jouself leef nie. Maar ek dink dit is uit en uit die moeite werd. Dalk as ons meer vir ander mense leef, gaan ons nie so vas kyk en ontsteld raak deur ons eie lewe se probleme en tekortkominge nie. Hoe dink jy daaroor? Want meer belangrik as hoe ek daaroor dink en selfs as hoe jy daaroor dink, is dat Jesus self so gedink het. Jesus het in diensbaarheid sy disippels se voete gesalf. En daar's nog talle voorbeelde in die Bybel van Jesus se diensbaarheid. Jesus het nie 'n selfgerigte lewe geleef nie, maar hy het 'n lewe vir ander geleef, ook vir jou en vir my. Dan is die vraag natuurlik, hoe kan ons in ons leierskapposisies, in ons verhoudings en in ons diensbare ingesteldheid vir ander mense leef en dalk, net dalk, selfs 'n verskil in hierdie wêreld maak? Nou, as hierdie vir julle insiggewend en sinvol was, deel dit asseblief in die comments. Deel ook asseblief enige versoeke van series wat julle graag op 'n soortgelyke manier bespreek sal wil hê. En dan, as julle al Schitt's Creek gekyk het of 13 Reasons Why, skakel gerus op hierdie YouTube kanaal in oor die volgende week of twee. En as julle dit nog nie gekyk het nie, gaan kyk dit beslis. Daar's baie om na uit te sien en daar's baie om te leer.
Tot volgende keer.